Ons eredienste, soos normaal, hierdie Sondag 8:00 en 10:00 in die ochend en 5:30 in die aand. Die spiritualiteitsweek gebeur 6 tot 8 Mei, dit gebeur om 7:00 die aande en die spreker is Dr. Stefan Joubert. Die thema is van nutteloos na nuttig vir God. Geniet elke aand thuisgemaakte sop en brood vanaf 5:45. Ons volgende oulikstes bijeenkomst is donderdag 9 Mei, dit gebeur om 9:30 die ochend in die Aanroo Theater. Die spreker is Sakina Mulder en die praatjie handel oor van moslim na christen. R25 donatie word gevra en jy kan bloot jou naam invul op die lys by die info toonbank. Ons volgende insigkursus begin die tweede week van Mei en die thema is dieper, wyer, verder. Nou, na aanleiding van 'n paar versoeke om die kursusse op woensdag aan te bied in steede van dinsdag, gee ons leraars nou vir die kursusgangers die keuse. Jy kan registreer vir die kursus by die info toonbank of deur die kerkkantoor te skakel en dan ook jou dag van keuse aan te dui. Die kursuskoste is R50 per persoon. Kursusmateriaal word slegs aanvullend tot die kursus daar gestel. So kontak vir Louise Marie of die kerkkantoor. Ons volgende twee vertonings by die Aanroo Theater, die eerste een is die 17de Mei, is Frank Opperman hier met sy vertoning Donkie, en aan die 8ste Junie het ons weer ons Wolkedans vertoning. Jy kan kaartjies koop by ngtyger.com. Dan het ons Eva bediening in Damesoggend saam met Nadia Bekes. Die thema is Paaie van Hoop. Dit gebeur Saterdag 25 Mei om 10:00 in die Aanroo Theater. Koste is R150 per persoon en dit sluit eet en drink goed in. Jy kan vir Tenita kontak vir meer inligting hieroor. Dan het Dominee Karen 'n bietjie gaan hoor oor ons Rou Smart inisiatief. Die een ding wat alle mense in gemeenheid is dat ons iewers in die lewe seer moet hanteer. Dat ons gekonfronteer word daarmee en nie altyd weet eintlik wat om te doen nie. Kan jy miskien kan jy ons 'n bietjie meer vertel van Grief Share? Ek sal graag, dankie Karen. Hoe ek daar beland het, ek het my vroukie verloor so 4,5 jaar gelede, wat 'n vreeslike terugslag in mense lewe is. En gelukkig het ek gehoor van Grief Share Marley, wat dit lei of aanbied het my gekontak, pragtige gesprek met my gehad en ek het daar beland. Eindelijk het ek so 3 keer daar beland op die ou einde. Ek het die een program deurloop en toe later vriende geneem en familie geneem. Ons het allemaal geweldig daarby gebaat. Die een ding wat ek dink, wat een mens kan sê, is in die groep word daar nie van jou verwag om te praat nie, maar jy wil maar naderaan, en die gemeenskapheid en gemeenskaplike verstaan van die mense wat ons geliefdes verstaan nie altyd hoe dit is en hoe dit voel nie. En een mens mense verstaan dit ook. Maar hier was 'n atmosfeer en 'n omgeeplek wat regtig vir mense gehelp het. Ja, nou miskien kan julle sê hoe julle uitgekom het by Grief Share? Ja, dankie Karen. Ons het Luan verloor so amper 2 jaar terug nou in my maand. So die grootste krisis in my lewe was ons moet aangaan sonder Luan. Die lewe gaan aan en hier sit ek met die ongelooflike gevoel van hoe kan ek aangaan sonder my kind? Die lewe verwag dat jy moet aangaan en ek het die hele tyd vir Johan gesê ek soek 'n pause knop. Ek wil net die lewe pause dat ek net met hierdie hartseer kan cope. En ek moet terug gaan werk toe. Ek vergeet goed. Ek weet nie waar om te vat en te los nie. En tog die lewe daar buite verwag van my om te perform. Wat Grishie vir my gedoen het is behalwe die geselsessies om agter te kom, maar jy is eintlik normaal. Dis okay om nie te slaap nie, dis okay om te vergeet. Dis okay om nie lus te wees vir kuier en vir mense nie. Die werkboek wat jy kry, het my die tyd gegee om in stilte tyd met my Bybel in gesprek met God te wees en om 'n nuwe normaal daar te stel. Ek hoef nie Loan te vergeet nie. Ek kan net op my eie tyd, in 'n proses, 'n lewe vestig wat okay is vir my. En dit is wat krisie in die groep van my beteken. Amper nie meer lewe my lewe. Heeltemal nie meer lewe. Vir my
my het griefseer het my baie gehelp in die sin dat mens verstaan jou emoties nie en hierdie kursus het geweldig baie gedoen om nie te verstaan waar die mens gaan. So ons begin die 13de Mei en is vir 13 weke wat ons saam reis, wat ons verhoudings bou, wat ons mekaar leer ken en wat ons harte deel. En as jy vanoggend hier sit en jy het 'n behoefte hiervoor of jy weet van enige iemand wat hierdie kursus nodig het, kom kuier saam.